Hoe mense plekke verander. Mense verander plekke om aan hul behoeftes te voldoen. Wanneer 'n nuwe nedersetting gebou word, verander dit die natuurlike omgewing. Mense bou huise, skole, winkels en ander geboue. Om dit te doen, maak hulle die grond gelyk, verwyder plante en verjaag diere. Dit beteken dat die natuurlike landskap verander word om plek te maak vir mense om te woon en te werk. In boerdery en landbou maak mense grond skoon om gewasse te plant of diere aan te hou. Hulle verwyder bome en gras en gebruik masjiene om die grond te ploeg en bou heininge vir diere. Diere vertrap die grond en eet plante, wat ook die natuurlike omgewing verander. Wanneer mense paaie en brûe vir vervoer bou, verander dit die vorm van die land. Berge kan deurgesny word vir paaie en riviere kan oorgesteek word met brûe. Hierdie strukture help mense om makliker te reis, maar dit verander ook die landskap en kan keer dat diere vry beweeg. Besoedeling is 'n groot manier waarop mense plekke negatief beïnvloed. Rook van fabrieke en motors maak die lug vuil, terwyl rommel en besoedelde water die grond en riviere beskadig. Besoedeling kan siektes veroorsaak en die omgewing beskadig. Ontbossing gebeur wanneer bome afgekap word vir hout of om plek te maak vir geboue of plase. Dit vernietig die natuurlike huise van diere en dit kan selfs veroorsaak dat daar minder reën in sekere gebiede val, omdat bome help om die weer te beheer. Mense gebruik ook baie water vir boerdery en daaglikse lewe. Wanneer te veel water uit riviere of damme geneem word, kan hierdie waterbronne opdroog. Dit maak dit moeilik vir ander mense, diere en plante om te oorleef. Sommige mense probeer egter om positiewe veranderinge aan te bring. Hulle plant bome, hou gebiede skoon en herwin materiaal. Hierdie optrede help om die omgewing te beskerm en te herstel, sodat toekomstige geslagte 'n gesonde aarde kan geniet.